hierdie prachtige, innige oomblik van stil wees voor die Here word weergee in hierdie lied. Lied 519. Wees stil en weet. Goeienaand geliefdes, wat een wonderlijke geleentheid om weer stil te worden rondom die woord en ook te luisteren naar die leven van die gemeente in Pergamum. Mag het ook voor ons een aanmoediging wees om werkelijk getrouw aan die Here te wees, ondanks die groot druk wat ons soms sal ondervind. Kom ons word stil. Hemelse Vader, so baie dankie dat ons vanavond kan stilstaan by nog een van die 7 gemeentes in Asië en Klein-Asië. Dankie Vader dat U vir ons daardeur wil leer wat op U hart is vir ons en dat ons ook uit hulle geskiedenis oor hulle ervaringe sal leer en versterk word om vir U met volle oorgawe te kan dien. Verheerlik U naam deur ons saam wees. Ons vra dit in Jesus Christus se naam. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Geliefdes, kom ons lees uit ons woord vanavond. Ons lees uit Openbaring 2 vanaf die 12de vers. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Pergamum. So sê hy wat die skerp swaard met 2 snykante het. Ek ken die plek waar julle bly, daar waar die troon van Satan is. Toch bly julle aan my naam getrou, julle het nie julle geloof in my afgesweer nie, selfs nie in die tyd toe Antipas my getroue getuie doodgemaak is daar by julle waar die Satan bly nie. Maar ek het 'n paar dinge teen julle. Julle het mense daar wat die leer van Biliam aanhang. Hy het vir Balak geleer om vir die volk Israel van my afvallig te maak, sodat hulle afgodsoffervleis geëet en onsedelikheid bedrywe het.
So is daar onder die hele dan ook mense wat die leer van die Nicolaïte aanhang en diezelfde sondes doen. Bekeer julle nou, anders kom ik gauw naar julle toe en zal ik daar die mensen bestry met die zwaard van mijn mond. Elkeen wat kan hoor moet luister naar wat die Gees vir die gemeente sê. Aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek van die verborgen manne gee, en daarbij sal ek vir hom een spierwit klippie gee, met een nieuwe naam daarop gegraveer, wat niemand anders ken nie, net hy wat het kry. Mag die Heere sy woord aan jou en aan my hart seën in hierdie aand. Geliefdes, Pergamum was so plus minus 70 kilometer noordwes van Smyrna af. Dit was een geweldige groot stad. Dit word beskou as die hoofstad van Klein-Asië, maar daarom ook die hoofgodsdienstige stad van Klein-Asië. Pergamum is die enigste stad wat vandag nog bestaan onder die nieuwe naam Bergama, en hulle het dus volhard en deurgedruk. Maar in hierdie stad Pergamum, wat so groot was, was daar alle godsdienste denkbaar, alle afgode moontlik het tempels gehad. Keizeraanbidding was daar gewees met die tempel vir die keizer, en so ook al die ander afgodsdienste. En dis hoekom hier die gemeente van Pergamum soveel uitdagings gehad het, soveel druk op hulle gehad het van die omgeving, van die samenleving, want hulle het nie net op een eiland geleef as gemeente nie, maar hulle moes ook in die samenleving een verskil maak. Op hulle hart was dan daar die begeerte om die evangelie te kan uitdra, en hoe is het dan moontlik in hierdie goddelose stad? Hierdie goddelose stad met al die vereistes waaraan voldoen moet word. Want as jy nie deel is van die guldes nie, kan jy nie werk kry nie. As jy nie meedoen aan die afgodsofferfeeste nie, kan jy nie werk kry nie. En daarom word die Nicolaïte weer hier genoem, hulle wat afgodsoffers gebring het. Hulle wat dan ook een sedelose lewe voorgestel het. En is onder andere hulle wat groot druk op deel van die gemeente geplaas het, sodat hulle moet meedoen aan hulle aktiwiteite. En daarom hou hulle dan ook hier die hele saak aan hulle voor, dat daar soveel onskuldige gedeeltes van hierdie diens is. Maar later gaan het oor in afgodsdienst, en ook in die besonder in die seksuele wanpraktyke wat daar plaasgevind het. En dit is wat dan ook vir die gemeente die groot uitdaging was, want nou is hulle daarvan uitgesluit, en van hulle het hier die geleenthede bygewoon, en dit het geweldige druk op hulle geplaas. En soos wat die Here dan met die rest van hulle geloof en hulle volharding tevrede was, kon die Here nie hiermee vrede maak nie. En veral omdat dit die troon van Satan was in hierdie gebied, omdat Satan hoogety gevier het deur al hierdie feeste en al hierdie geleenthede wat tot eer van hom dan ook gebring is. En dit is hoekom die waarskuwing so sterk is teen hulle. God praat dan met hulle met sy mond
En dis die manier wat hulle aangespreek word, die swaard wat uit sy mond kom, waardeur hulle dan ook tot bekering geroep word. En dis hoekom Pergamum se gemeente se lidmate hulle moet bekeer van hierdie verkeerde dinge wat gebeur, wat in hulle midde ingeslyp het, waar hulle deel geword het van die wêreld wat alles van hulle verwag. En daarom weet ons ook dat die gemeente arm was vanweë al hierdie feite dat hulle nie kon deel wees van die guldes en van die werk nie. En daarom, geliefdes, is daar nog 'n gedeelte wat bykom. Nog 'n gedeelte wat vir hulle van God af wegtrek. Die groep wat agter Biljam aangegaan het. Biljam ken jy vanuit die Ou Testament, wat deur Balak gestuur is om vir Israel te vervloek. Toe kon hy nie vir Israel vervloek nie, maar hy moes hulle seën. Maar toe Biljam iets anders gedoen. Hy het vroue gebring en die Israeliete verlei, sodat hulle tot afgodsdienst getrek was en die owerspelige lewe wat daarmee saamgaan. En dit is wat dan hier in die gemeente gebeur. En daarom word hulle gewaarsku om daarvan weg te kom, hulle daarvan te bekeer en weer vir God te volg volgens sy voorskrifte, volgens sy wil wat daar moet gewees om nie af te wyk van die waarheid nie. En ek weet dit is so maklik, want ek wil uit lewe hê van my Christenskap en nou moet ek deel wees daarvan en dit is toch so onskuldig, een gedeelte daarvan is niks. En ons sal opstaan as die offers gebring word, maar jy weet, hulle het dit nie toegelaat nie en hulle het maar daarin vasgevang geblei. En dit is ook om hulle moes bekeer van daardie werksamhede, van daar die bedrywighede, van daar die bywoon van hierdie goed, en weer na die volle waarheid van die evangelie terugkom, die volle waarheid om God alleen te dien, om hom alleen te aanbid, om sy eer alleen eerste te stel. En daarom die troos aan die gemeente, as hulle bekeer van hierdie wanpraktyke, is daar 'n belofte. Hulle sal van die verborge manna kry om te eet. En wat beteken daar die verborge manna? Die verborge manna in die woestyn was die manna voedsel vir die Israeliete in die woestyn. En hierdie verborge manna waarvan hier gepraat word, is die evangelie, is die verhouding met Jesus Christus wat hulle moet voed, wat vir hulle moed moet gee en wat vir hulle krag moet gee. Die tweede saak wat genoem word is 'n wit klippie. Dit was die gebruik daar dat as jy aan hierdie guldes of van hierdie plekke behoort het, jy 'n klippie gekry het met jou naam op, wat die bewys is dat jy kan ingaan, dat jy kan meedoen aan die feeste, dat jy kan meedoen in al daai oordadigheid. Maar hier word vir hulle wit klippie beloof met 'n nuwe naam op. 'N nuwe naam sodat hulle dan kan weet, God gee vir hulle 'n nuwe naam, hy gee vir hulle 'n nuwe identiteit. En hierdie klippie is die toegang vir hulle tot die ewige stad, die nuwe Jerusalem, omdat God vir hulle die genade sal gee om dit te kan behaal. En dan die nuwe naam, 'n nuwe identiteit. Mag God dan ook vir ons as gemeente daartoe bring om vir hom met volle oorgawe te dien. Geen bydinge hê van hierdie wêreld toe te laat in ons lewens nie. Nie menslike feeste te hou by geleenthede en daarby betrokke te wees nie. Nie geleenthede te skep waar God nie die middelpunt is en waar daar dan ook dinge gedoen word wat God se naam nie verheerlik nie en dit ons eerder sal kies
om vir God met ons volle oorgawe te kan dien. Mag die Heere vir jou en vir my genadig wees, mag hy vir jou en vir my vasthou, mag hy vir jou en vir my die vermoë gee om deur die krag van Heilige Gees 'n heilige lewe te leef, 'n lewe wat sy naam verheerlik, 'n lewe wat ook vir hom die lof, die eer, die dank en die aanbidding toebring. En mag God vir ons as gemeente, vir elkeen, dan ook help om getrou te bly tot die einde toe, sodat ons kan weet, ons gaan van die verborgen manna eet, ons gaan 'n klippie kry, 'n wit klippie met ons naam daarop. En ek wonder of jy kan dink wat hy naam is. En my gedagtes is net daar, dat jy 'n kind van God is. Mag die Heere vir jou en vir my die moed en die krag gee, die genade gee, om voluit vir hom te lewe, om nie van die waarheid van die evangelie af te wyk nie, en die waarheid van die evangelie voluit te kan verkondig deur ons lewe en ook waar ek en jy kom, elke dag en elke oomblik. Mag die Vader ons daartoe help deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, so baie dankie vir die liefde. En so baie dankie dat ons ook uit Pergamum se geskiedenis kon leer dat jy godsdienstig kan wees en daardie godsdienst vermeng, maar dat het nie aanvaarbaar vir God is nie. Want u, o Vader, is een heilige God, en u wil dan met onverdeelde liefde, onverdeelde aandag gedien word. Mag ons gestroop word in hierdie tyd van dit wat onrein is, van dit wat nie vir u aanvaarbaar is nie. Dat ons sal sorg dat ons skoon gewas is in die bloed van Jesus Christus. En dat ons deur die kragtige werking van Heilige Gees, geesvervulde lewens kan lewe, sodat u verheerlik sal word. Dankie dat ons weer eens kan bid vir ons siekes, o Vader. Wil jy vir hulle elkeen aanraak en vir elkeen wat hulle versorg. Wil jy vir hulle genadig wees in hierdie tyd. Ook vir elkeen van ons gemeentelede, o Vader, wat daar by hulle huise is, waar ons ingeperk is. Dankie dat u nie ingeperk kan word nie. En soos wat u vir ons in Openbaring beloof, daar is 'n oop deur. Ons is altyd welkom by u. Ons kan altyd na u toe gaan. Altyd vir u aanbid, altyd vir u verheerlik, sodat u koninkryk kan kom. Dankie dat ons dit mag bid en dit mag vra in die wonderlikste naam, in die naam van die Here Jesus Christus, ons verlosser en ons saligmaker. Amen. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly vandag en môre en elke dag totdat hy kom. Amen. 'N baie welbekende en geliefde lied is lied 200. U goedheid Heer kan ons nie peil nie.
God, die vrede van God, sal my.